Hi mense, weet julle, ek moet vir julle vertel. Ek kan dit net nie oor my hart kry nie. Hoekom is die mense en so? Sê maar jy verkoop goed. Julle weet mos dat hulle moet goed op die boek vat. Nee, en dan wil hulle klomp goed vat, dan weet hulle hulle kan dit nie betaal nie. Ek verkoop mos vis, nee, soos heel visse, heel snoek en heel stok verkoop ek. Kan julle dit glo? Hier kry ek die antie teen die pad laas week. Die antie sê vir my, dis nou voordat sy nou die geld moet gee. 2 dae voordat sy die geld gee. Ek sê vir haar, sy sê vir my, maar sy wil al vir my gesê het, sy wil vir my die graat gebring het, sy die lang graat gehou. Hulle het vis gebak, vis op die kole gesit. Sy sê die vis was baie sout geweest. En sy weet nog nie of sy vir my gaan betaal of wat nie vir die geld, want die vis was nou sout en sy het die graat vir my gehou. Mense, die graat het sy gehou. Wat het van die ander gedeelte geraak? Toe sê ek wag, okay, maar ek gaan vir die man by wie ek vis koop, gaan ek mos nou sê, want die vis wat baie sout was. En ek sê toe, kry vir haar toe nou weer die next dag, gaan ek tot by haar en ek, maar ek het eintlik in die eerste plek, het ek die antwoord gehad. En, maar nou gaan ek mos nou die next dag na haar toe en ek sê toe vir haar, my auntie, ek het toe vir hom gesê van, wat my auntie gesê het van die vis wat baie sout is. Maar toe sê hy vir my, die auntie moet die vis betaal, want die auntie het klaar die vis geëet. En hy sê, hy kan nie help, hy kan nie die vis en die sout van mekaar afskei nie. Want hulle altyd bly in die see. Hy kan mos nie die vis van die sout afhaal of die sout van die vis afhaal nie. Dis mos buite sy beheer. Nou dit doen mense as hulle vir jou skuld, hulle die probleem op daai probleem. Moenie nou laat hulle vir jou sê, die SASSA geld was nie ingewees nie. Toe jy die goed kon koop, het jy nie gesê van SASSA geld nie. Jy het gesê ek gaan dit die einde van die maand betaal. Daai was die een ding. Net ek wil vir julle die ander ding vertel. Kykie, toe Colleen, 'n ander vrou mos by my hoendergeld vir Saterdag, vir Sondag. Want hulle het nou nie hoender vir Sondag nie. Nou sê ek vir haar, maar ek is jammer, maar ek het nie. En so sê sy, nee, okay, dis reg en sy gaan. Nou ek vat dit so as jy nie vir Sondag hoender het nie en sy het ander goed in jou bord. Wees tevrede met wat jy het. Hoender is nie 'n moedsaakie. Dis nie 'n moed laat jy dit moet hê nie. Dis nie 'n moed laat jy dit sop in jou bord moet hê nie. En anyhow, en hier kry sy vir my by Kentucky. Sien sy, hier sit ek by Kentucky nou, eet ons mos nou, ons elkeen moet nou streetwise toegekom. En nou sit ons daar, kom sy na my toe en sê vir my, dis mos nie reg wat jy doen nie, jy het my mos belieg. Nou sê ek, sorry, waaroor het ek jou belieg? Nou sê sy, maar toe ek vir 100 jaar gevra het, toe sê sy vir my, maar sy het nie. Maar hier eet sy ja nou Kentucky. Toe sê ek, ja, dit was reg geweest, ek het vir jou gesê, ek het nie. Maar ek het bedoel, ek het nie vir jou nie, maar ek het vir my. Omdat ek het net vir my, dis hoekom ek mos nou nie vir jou kan gee nie, want as ek myne vir jou gee, dan waar het ek hoender gekry? Verstaan jy? Ek verstaan nie, ek verstaan nie ons mense nie. Ek sal hulle seker nooit verstaan nie. Maar sê vir my in die comment, wat dink jy van hy saak of wat het jy oorgekom?